Assalamualaikum, hallo en hartelike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed. Vandag kuier ek in Strandfontein by die sanggroep Unity. En die persoon wat vandag vir my kook in sy kombuis is Faghrie Isaacs. Assalamualaikum Faghrie, welkom by die program Proe. Nou jy kook vir my vandag in jou kombuis 'n lekker vleis curry. Maar jy weet, hulle sê ons altyd, een mens kry verskillende curries. Hoekom kry mens verskillende curries? Natuurlijk verskillende speserye. So vertel of ons kykers, wat is al jou speserye wat jy nou gebruik het vir jou curry vandag? Ok, so hierdie ene. Ja. Dit is nou die roasted masala. Mm-hmm. Ok, hierdie ene is die leaf masala. Ja. Dit is jeera. Ok. Dit is turmeric. Dit is mother-in-law. Hierdie ene is die Raja medium curry spice. Sout en suiker. Ok. Nou, jy het nou mooi vir ons gesê wat dit is. Ja. Maar sê nou gou vir my, hoeveel van elk gebruik jy nou vir jou curry? So met die roasted masala gebruik ons 2, kyk, dit is nou 2 kilogram vleis wat ons nog gebruik. So dit is eintlik baie. So met hierdie gebruik jy 'n eetlepel. Ja. Dan gebruik jy 2 eetlepels van die roasted masala. Van die leaf masala is 1 eetlepel of 3/4. Selfde met die jeera. Nee, eintlik 'n hele eetlepel van die jeera. Die turmeric is 3/4. Mother-in-law, dit hang af van hoe sterk jy jou curry wil hê. So jy kan so tussen 1/2 en 3/4 gooi. Okay. Laat ek gou dan vir die kykers sê, ek dink hy moet dan baie meer madde en loo gebruik het, nee? ja, as jy nou bietjie adventurous is, dan kan jy so 1.5 eetlepels gebruik. ek wou altyd so 'n rissie in die curry in, maar as ek so vir ander mense, ek hou van, you know, hot stuff. Maar as ek vir ander mense kos maak, en dan los ek die rissie uit, dan gooi ek net 'n klein bietjie meer van die mother-in-law in. Yeah. En dit is die hierdie Raja medium curry. Dit is 1.5 eetlepels. Okay. 1 eetlepel sout en 1 teelepel suiker. Hoekom jy suiker? Want dit is mos nie almal wat eintlik suiker gebruik nie. As jy nou soos iets soos turmeric of borrie gebruik, dan is dit eintlik, kan ek sê, dit maak eintlik die kos 'n bietjie bitter. So dan gebruik jy die suiker om 'n bietjie soeter te maak. Nou, jou pot is nou reeds op die stoof en alles. Ja. Sê gou vir ons kykers, wat is al reeds in jou pot? Okay, so, aan die begin, voor ons nou die ui ingooi. Dan gebruik ons, jy sit jou visolie in die pot in. Yes. En gooi, by die gooi kaneelstokkies. Hoeveel? So, het hang af van hoeveel ui jy gaan gebruik. Maar in hierdie pot het ek nou 5 groot uiwe gebruik. Oeh, dit is lekker groot vir 'n lekker dik gravy, nie? Ah, sê. So, met die uiwe gooi ek so vir elke uif 1 mooi stuk kaneelstokkie. So, dat is 5 stuk. Kom 5 in, alright? Ja. En dan gooi jy nou jou curry leaves in die olie in. En dan vat jy... Nou, curry leaves is ook los. Hoeveel curry leaves het jy daar gebruik? Die curry leaves is daar... Ek het die eindelijk getel nie. Ok, alright. Dit is maar net hoe ek voel. Ingegooi. So dan gooi ek my curry leaves, my kaneelstokkie en ginger. Varse ginger. Ek wil nou net vraag, gebruik jy sommer die varses of miskien die wat nou al klaar? Ek gebruik die crushed garlic en ginger. Alright. Maar ek gebruik ook die varse as ek die pot begin. Dan gooi ek hom binnen in die olie. Hulle noem hom tint. Jy tint die olie. So hy kry nou die geur van die curry leaf, die kaneelstokkie en die ginger wat jy nou ingooi. En dan wacht jy tot hy so 'n ligte bruin trek. Dit is nou die ginger. Okay. Hy is nou eindelijk jou signal om jou te sê, is nou tyd om die eiwit te gooi. Ja, want hulle sê, mens moet ook versigtig wees, mos nou met die ginger en goeders van hy brand ook aan. Ja, dis ook om jy nie iets soos dit sal doen met knoflookie. Dis iets wat baie gauw... In die brand gaan. Ja, hy raak gauwer brein en dan begint hy brand en raak hy bitter. Kaneelstokkies is in, jou ginger is in en die curry leaves is in. Nou raak jy ginger nou 'n bietjie brein, dan gooi jy jou eiwit in.
mooi fijn gesnijd. Dan maak je net je uiwe so een lichte, lichte brein. Je brand hem weer net zo'n lichte brein, zoals we ons nou sê, braising the onions. Right? En dan as jy, daarna gooi jy jou vleis in. En daar sê, en daar sê trein. Dan sien ek nou, ek het jy al wat veel aardappels geskil, hoeveel aardappels het om jou trein gebruik? Wel, daar is een hele paar manne wat hier gaan doen. So, ons het eindelijk so tussen 10 en 12 groot aardappels gebruik. Oké, dat is nogal baie. So, jou speserijen, wat vir jy is dit? Dit maak jy saakje. Soos ek sê, die vleis is al inhaal, hy was al inhaal. Het is alles regel, so het wacht nou eindelijk net vir die spice om te gaan, so jy kan nou alles net so samen gooien. Oké, en dan sien ek, wat jy nou eindelijk probeer sê is, jy maak jy nog, soos hulle sal sê, een pasta van jou speserij nie, met een bykie water en dan gooi het, en jy gooi het net soos maar net. No? Ek geef jou die aan om te doen, want ek het jou aardappels geskil. Oké, so jy kan sommer alles in een gooi. Ja. Het is speciaal in een bakjes gezet, net voor jou. Net om het bij mekaar te krijgen. Daar daar is hy. En zoals jy kan zien, daar gooi jy maar alles bij mekaar en net zo in die pot. Nou Faghrie, so jy het nou 2 kilo's vlees, het jy nou gebruik, 5 uive, 5 pijpkaneel, as ek het nou so mag stel, jou garlic en ginger en dan nou al jou speserye. Ja. Tomaties, ek sien uit, maar dan sommer een blikkie tomatie, maar as ek nou nie blikkie het, die gewone tomaties is mos ok. Gewone tomaties, so tussen 4 tomaties, 4 mooi groot tomaties. Dat sal jou kan ook ok wees. En dan sien ek hier, en soos ek altyd weet, een currie is mos nie currie, sonder jou manie. Hoeveel dan het jy omtrein hier? Dit lyk omtrein na een bosie, as ek het maak. Dit is amper een bosie, ja. Amper een bosie vir dat. Ok. So al jou speserij is in. So hoe lang kook hy nou omtrein nou, Faghrie? Vandag gebruik ons beef. Dit vat gewoonlik een bykie langer as een lam of hoender of so. So, ek het hier eindelijk een tyd die, ek wacht net tot die vlees lekker sag gekook is. Ok. Voor ek my aardappel bygooi. En gooi. Alright. Ons het. En dit is dan hoe Faghrie Isaacs sy currie maak, maar bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Welkom terug by die program Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en ek kuier nog steeds hier by Faghrie Isaacs in sy kombuis. Faghrie, ons hele kos is amper al klaar wat jy nou gekook het. Dis in die basis al wat ons nou nog hier ingaan. Jy gaan vir ons die oopmaaks, blend soos hulle sal sê, ek gaan my gauw vir jou besig hou. Maar wat ek by jou wil weet is, waar het jou liefde gekom om te kan kook? Om te kan kook? Dis like it. Ding was van my ma wat so baie lekker kos maak. My vrou wat ek so baie lekker kos maak. Maar ek is al in die kombuis al van klein kind. So as my ma miskien kos gemaak het, dan wil ek so aardappels skil of ietsie, soos die Dania opsnij. En wat ek, terwyl ek nog bitter jong gewees het, het ons hierdie fancy blenders en goed geef. So jou garlic en ginger moet in die pestle en mortar, so sê die stampekie. Ek wil nou sê, dit is maar nou dis maar hoe ek nou in love geraak het met kosie. Ek is meer lief om kos te eet. Ek is baie teleurgestel as mense nie lekker kos maak het. Toe besluit ek, ek moet maar nou self leer om lekker kos te maak, dat ek myself kan entertain. Nou, is dat nou ooit al tegengekom, as jy nou by iemand eet en jy voel nou, maar hierdie kos is lekker, nie het jy al hy gedachte gehad om die persoon self te sê? Ek en my vrou eindelijk iets dat ons, as ons kos maak het ons agreement, dat ons sal nooit lief van mekaar nie, ons sal nooit leens vertel nie, ons sal altyd sê, dit kot dit, of, you know, want ons wil altyd improve. Natuurlijk, want so leer een mens moest nou. Ja, nee, maar baie mense het moest nou, jy weet, uit respect uit, jy weet, die vrou het hard gewerk voor die stof en so, en heel dag, so, jy wil nie nou vir as jy iets missing, of is miskien een beetje gebrand, of is dit, is jy lekker, of so nie. So,
Maar ek kan sê het nou 'n mooi understanding wat ons nou mekaar kan vertel. Baby, as miskien 'n bietjie iets kort in hierdie. So dat sy weet vir 'n volgende keer dat ons dit beter maak. En ek in myself doen met my, maar ek is baie in die kombuis. Ja. Maar ek gaan vir jou sê dit is reg. Want my grootste krit is my man en my dogter. Hulle sê vir my sommer direk sal hulle vir my sê wanneer iets nie reg proe nie. Of die vir al die jongste en sy gaan sommer stryd sê, "Mamy, this was okay, but please don't try it again." So dit is dan nou net basis en dan weet ek, okay, ek moet dit maar net weer probeer. He. As ek my man gevra het dan, hoe was die kos? As hy eerste gedinke, dan weet ek, nee, wat, los maar. Maar hulle gaan nie direk sommer sê nie, maar die meisiekind sy is baie straightforward. So Faghrie, is dat dan basis ons laaste ding en dan gaan die tannie en die tamatie? Ja, gewoonlik met die curry sit die mens ons eindelijk die tamatie eerste in. Yes. Ja, ek gebruik hom as 'n thickening agent en ook sy geur. Maar ek sit hom laast in. Okay. Want hy's ook iets wat gou brand en so aan. Maar ek sit so lekker 'n dikheid aan die curry se kry. Aan die curry definitief. Ja. Maar weet jy nie, dan het ek nogal weer iets geleer is waar as jy nie tamaties het in jou huis nie, tamatiesous werk ook verskriklik. Tamatiesous, tamatiepies, ja. Alles. Maar met hierdie tamatiestorie of die tamatiepies moet jy nog suiker bykom. Maar jou tamatiesous het daar reeds sy suiker en goed in. Wat? Ek het nog nooit tamatiepies gebruik. Tamatiesous gebruik nie. Wat ek tamatiesous voor gebruik is van slap chips en so. Okay. Nee, maar ek kan getuig om te sê tamatiesous werk ook baie goed as dit nie is nie. So dit is dan basis al van wat in jou pot gaan en dit is al wat in die pot gaan. Dit's all she wrote is dit. In die pot en in die pot en daar is Faghrie se kosies klaar. So daar het jy dit. Alles is in die pot. Laaste bietjie is die danie wat men ingaan en dan gaan later as die kos klaar is, dan gaan ons miskien gaan ons proe. Gesels ek met van die lede van die groep Unity. Natuurlik, Faghrie Isaacs, Taslim Karim en Abbas Sylvester. Faghrie, die groep Unity moet ek sê, baie mense gaan mal daar buite kan. En ek gaan vir jou nou sê, ek gaan nou spesifiek nou aan die Jessie se naam noem. Want wanneer ek in die studio is, nee, dan moet ek gedurig 'n SMS kry. Speel Unity Forgiveness. So, dat is nou Auntie Jessie se ding. Maar Faghrie, van julle kant af, hoe lang bestaan julle nou al? Hierdie groep bestaan so 5 jaar. Okay. Ja. Vijf jaar. Alright. En wat is jou betrokkenheid eindelijk by die julle sanggroep? Ek is die lead singer. En ek is ook baie betrokken met ons... Ek skryf meeste van ons materiaal. Die songs en so aan. Okay. Taslim en jy? Ek sal maar Engels praat. Geen probleem nie. My role in the group is music production and recording. So together with these guys, we produce some music. Mm-hmm. And 5 years strong now. Okay. So jy dan ook basis gebegin met die hele groep? Yes, I've been roped in by a bus over here and... Oh, now gone friend Faiz Kanawaya. Yeah. So yeah. Don't say it that way. Okay. He's gone. He didn't die. He left us for New Zealand. Right. Yeah, he's he's nog sterker in New Zealand. Yeah, yeah. All right. Das neem gee gou dan gou toe vir Abbas. Laat ek gou luister by Abbas. Abbas, hoe lank is jy nou al betrokke? I'm with Unity now for also 5 years. Yeah. I'm one of the members that started the whole band with my brother-in-law, Faiz Kanamaya, the one that I just spoke about now. Mm-hmm. He's in New Zealand. And we had the idea of starting a Nasheed group. Mm-hmm. And I knew Faghrie and Faiz knew Taslim. And I went up to Faghrie, I gave him a call, and I asked him one day, would he be interested in starting a Nasheed group?
And he said, yeah, why not? Mm-hmm. And what's better than spreading the word of Allah? Mm-hmm. And I'm one of the lead singers as well, and backup singers as well also, yeah. Okay. Nou Faghrie, dan hoor ek dan ook, julle sing dan ook in Engels. Julle sing nie net soos ons al sê in Arabic of so nie. Hmm. Wat het jou nou laat vir julle besluit om miskien nou ook dan nou in Engels te gaan? Ek gaan ook maar nou Engels praat. My Afrikaans is op, is nou op, is nou, klaar. Okay. Okay, so basically, you know, most of the nasheed is sung in Arabic. However, more people understand English. Yes. And we just found it more appropriate to sing the songs in English. Mm-hmm. We've even, some of our songs, we've translated some of the Arabic verses and put it into English so that everybody can understand. Mm. Obviously, if people understand, it becomes more appealing. And obviously, we reach a bigger audience that way. And it, yeah, it's, I mean, we've traveled quite a bit, and wherever we've gone, people have just latched onto the music that we put out because of you know, it's something very familiar. Yeah. Because they know when we do the Arabic pieces, they understand what they know what it's about. But then we do the translation. Now they actually understand what we are saying. This, you know, that's how we just join the two together. All right. Now, what is your newest stop for into? We will now where I pray. Okay, the next step for us at the moment, we've just finished our album. We're actually busy with the mastering of the last song. This album will be released probably within the next month or two. Mm-hmm. At this moment in time, we are actually really focused on growing our followers, not only on Facebook, on Instagram, on Twitter. But, you know, we wanted to... We kept it very low profile at the beginning stages because we didn't have something tangible, which was the album. Okay. The album is now done, and we've been so inspired recently, we've already started working on new material for another album. So in the future, album release, tours, there's a lot of things that's going to be happening in the near future. Okay. Nou, ons het nou 3 minute oor, in die paar minute se kant. Tasleem, wil jy net gou-gou vir ons kykers dalk miskien net verduidelik of sê, hoe julle traveling, hoe travel julle so lekker? Well, our last show that we did was in the UK, where we traveled to Bradford and Manchester. Wow. Thanks to Penny Appeal for bringing us over. Okay. It's a relief organization, so we raise some funds for charity. Mm-hmm. So that went well. We went over a weekend. We enjoyed ourselves. So we're looking forward to doing more tours to maybe Canada, Malaysia, and more Indonesia. Countries. Yeah. So we're working hard towards that. Ek kan my net indink hoe besig jy moet wees, nie? As jy nou als ietsie saam doen, doen jy dit sommer allemaal saam, of doen elkeen maar sy eie goeikies op sy eie, en dan later kom jy maar by mekaar, en dan sal jy nou indeel wat jy gedoen het? Ons is eindelijk soos, you know, like crazy people. You know, everybody will commit their own crime, but they all end up at the same prison. Okay. If you can put it. That's what we in yeah. other words, we are we have our individual personalities, but I mean, when we get on stage, it's one unit, okay. And that's where the name Unity came from as well. You know, we all about just that unity, and it shines through when we're performing. Okay. Laaste vraagie vir julle al drie. As julle die verhoog moet vat, kry julle nog soos hulle sal sê butterflies, nervous? If you don't get the butterflies, yeah, you're not going to have a good performance. Guaranteed. In the eye, Tasleem? I'm always nervous before a show. I'm running to the toilet. My stomach is turning and everything. But once you hit the stage and we're all out, then okay, all good. Abbas, for you? I do get nervous, but after the first few seconds of the first song, then it's fine. Then all the nerves is gone. Ek is seker as die een seker sy een voet voor gesit het, en dan vind die anders uit, nee wat, ons kan ons op die kiek maar voorsit, en dan gaan die rest maar net aan. Ja wel, kijkers, dit was dan nou my gaste natuurlijk, die sanggroep Unity, en ek het gesels met Faghrie Isaacs, Tasleem Karim, en dan Abbas Sylvester.
klaar, klaar gekook, klaar gesels en soos jy kan sien, hier het ons die kos wat Faghrie Isaacs gemaak het. Maar ek gaan nou gou proe. Faghrie, terwyl ek nou gou hier vir my 'n stukkie aartappel en 'n stukkie vleis uitskep, hardloop gou vir ons kykers die jou speserye. Speserye, 2 eetlepels roasted masala. 3 kwart leaf masala of 1 volle lepel leaf masala. Ja. 3 kwart turmeric, 3 kwart jira. Mhm. Ons het 1.5 lepels raja medium curry. Okay. En dan het ons ook 'n halve eetlepel madeno. En 1 eetlepel sout en so 1 teelepeltjie suiker. Dan moet ek nou vir jou sê, né? Daai mother-in-law, sy is daarom skerp, né? Ek hou baie van my mother. Dis hoekom ek maar nou noem my mother-in-law skerp, want dis nie almal wat daar wil gaan nie, hoor. Wel, soos jy daar nou kan sien en soos jy kan hoor, hierdie curry van Faghrie is fantasties. Hy natuurlik, vir al sy mother-in-law is die grootste enetjie daarin en dit maak 'n groot verskil. En soos ek verstaan, kry mens nou ook vader-in-law. Ek het nog nie met vader-in-law gekook nie. Maar dit is dan al. U kan dan ook luister na hulle musiekvideo wat genoem word Building Bridges.
saam met my in die sanggroep Unity lekker geniet. Tot volgende keer, mooi bly, ek is Abida Dixon, Mohammed, tot ziens, wassalamu alaikum.